En wat ons daar gepraat het is dat 'n heek, ons dink altyd dat die heek iets swaar is, maar dat dit nie altyd die geval is nie, maar dat die heek ook woorde verteenwoordig, woorde van mense. Jy daar mense se woorde, jy daar God se woorde. So, en dan is die die boodskap ook op YouTube, so jy kan dit nie mis loop nie. Maar vandag gaan ons kyk oor die simbool van 'n beker. Nou as jy jou Bybel het, die heel bekende gedeelte oor 'n beker was juist toe Jesus daaroor gepraat het in die tuin van Getsemane. En ons gaan lees Lukas 22 vers 39 tot 46. Nou so, luister mooi wat sê hy hierso. Hy het vertrek en soos gewoonlik na die Olyfberg gegaan, dis nou Jesus. En die disippels het hom gevolg. Toe hy by die plek aankom, sê hy vir hulle, bid sodat julle nie in versoeking kom nie. Hy het oor 'n tientjie van hulle af weggestap, ongeveer 'n klipgooi ver weg, en gekniel en gebid. Vader, as u wil, neem hierdie beker van my af weg. Laat nogtans nie my wil nie, maar u wil geskied. Daar het 'n engel uit die hemel aan hom verskyn en hom versterk. Hy is deur angs oorval en het nog ernstiger gebid. Sy sweet het soos groot druppels bloed op die grond gekom. Toe hy na sy gebed opstaan, gaan hy na sy disippels en vind hulle van droefheid aan die slaap. Hy tel hulle maar in aan die huil aan die slaap gemaak. Ek dink dis wat hier gebeur het. En hy het vir hulle gesê, waarom slaap julle? Dit is nog baie sensitief nou. Hy het dood omdat jy nasie is en as Jesus, hoor jy, hoekom hy jy, word wakker. Staan op en bid, so dat jy in die versoeking kom nie. Nou my gebed is, ach my tekstvers is, net my gebed is, Vader, as jy wil, neem jy die beker van my af. Nou, ons as mense, loop met bekers, wat sekere goed in ons lewens verteenwoordig. Bekers, of kom ons maak het een beker, ons loop met 'n beker wat lewe verteenwoordig, wat vreugde verteenwoordig, wat hoop verteenwoordig, en pyn verteenwoordig, en selfs hartseer verteenwoordig. En hierdie beker hou ons vas, ons hele lewe lang, waarmee ons loop. En die ding is van hierdie beker is dat daar kom nie net een soort van goed in hierdie beker voor, saam met hierdie beker voor, maar dat liefde en leed loop twee spore in dieselfde pad waarmee ons met hierdie beker loop. Nou, as jy nou mooi geluister het, En jy verstaan die story oor Jesus, dat Jesus hier op aarde na die aarde toe gekom het, en hy hierdie pad gestap het, en hy het al hierdie wonderlike dinge gedoen, en hy was in die wil van die Here, en hy het die seën van die Here gesien, en hy was tevrede, en hy was gelukkig, omdat hy in die wil van die Here geleef het. Wie sit saam, hy was in die wil van die Here. Ons kan nie daar oor twyfel nie. Want hy het gesê op 'n kol, hy sê, ek doen niks wat ek nie by die Vader gesien en gehoor het nie. So hy was absoluut nou en doelgerig. En ek dink jy alles, daar is nog iemand op die aarde wat so in die wil van die Here se wil gewees het. Maar dan kom hy by hierdie plek en dan sê, Heer, ek is nou so in die wil van U, maar neem die beker weg. Ek het nie meer lus vir hierdie beker. Probleem is ons mense maak ook soos Jesus in daai opsig. Ons sit met bekers in ons lewens en as ons nie meer happy is met die beker nie, wil ons hom al wegsteek of ons wil hom aanpas of ons wil hom versier en mooi maak dat hy net mooi goed klink. En dan maak ons hierdie beker 'n beker
van iets wat nie veronderstel is om iets te wees. So ons leef dan hierdie lewe van 'n skynheilige lewe, wat uit hierdie beker kom woorde en aksies uit wat nie pas by wie die beker werklik is nie. Was Jesus vals? Nee, hy was nie vals. Maar hoor mooi, Jesus het geweet dat wat die gevolg van hierdie beker daar sal wees. Baie keer kom ons en ons dra bekers en ons wil bekers dra wat net goedheid en lewe en vreugde voortbring, wat ons wil net dit in ons lewe ervaar en beleef. En dit is reg en dit is goed so, want ons almal is so. Ons wil net swaar en seerkry en hartseer in ons lewe hê. Maar baie keer, dat wanneer ons net die bekers van goedheid en vrede en vreugde en liefde en al hierdie goed dra, wat net goed is, kom ons op die einde van die dag en ons, daar staat 'n ding in ons lewe wat nie lekker is nie. En dit is baie keer, dan verloor ons ons lewe, ons verloor ons vrede, ons verloor dan die een ding wat die belangrikste is, ons oorwinning. Wat jy sien, hier beker wat Jesus gedra het, was die beker, al het het goed gelyk, was het nie op die oomblik goed nie, maar omdat hy daar die beker geneem het, het daar die beker vir hom een oorwinning gebring. En baie keer, wanneer ons na ons lewens kyk, en ons kyk na baie keer na die bekers wat ons dra, en kom ons verteenwoordige beker ons lewe, en het lyk so doof, het lyk so swart sag hou, het lyk so asof daar niks meer uit goedheid kom, bring daai beker juist 'n soete oorwinning in jou lewe, wat 'n fenominale verandering en 'n mindshift in jou lewe kan bring. Maar jy sien, dat verlei ons eerder ons bekers met iets anders, met valse bekers. Ons gaan leen bekers vir ander mense. In die meeste van die gevalle leef ons met geleende bekers. Want ons is nie bereid om bekers te dra nie. Is jy bereid om vanmôre die beker waarmee God jou toe vertrou nie? Maar ek moet doen, soos Jesus. Dan om dit wat daar is, maak nie saak nie, maar om dit te leef met hierdie beker uit oorgawe uit. Of voel jy, ek het nou aan in die week, dink ek al oor, een ding gesien op Facebook, waar een ou skryf en hy glo dat Jesus het wit bloed is. Maar hoekom gaan dit met die een so en met die ander so en so en so? En dan die eerste heren, wow, dan het ek seker maar baie ver klein bloed is. Maar dit is ons leef. Want ons is nie bereid om die beker wat God vir ons gee, te draan. Ons is nie bereid om met oorgawe te hanteer in ons lewens nie, want ons is nie lus daarvoor nie, of ons is te bang daarvoor, of ons wil net nie al die moeilikheid hê nie, of ons is nie lus om energie en krag te gebruik om hierdie beker waarmee God ons toevertrou te draan. Wat sal gebeur het as Jesus op daai oomblik besluit het dat hierdie beker wat hy ons gedraai, nie goed genoeg was nie, en hy het sy gelig opgedraai. Sou daar so oorwinning in hierdie mens ons se lewe gewees het? Nie dat hy dit sou gedoen het, ek wil net hê met 'n bietjie dink. Want dat hy was ook mens, net soos ek en jy. Ons dink is 'n God wat hierdie hele taak gedoen. Hy het as mens gekom na hierdie aarde toe. En hy het gesien wat op hom wag, en hy sê, Here, ek kan dit nie dra nie, ek is net so'n mens. Maar Here, laat U wil, ongeag, laat U wil gesê. Laat dit gebeur, want ek dra hierdie beker van lewe met oorgawe. Ek is eene en opreg om te leef voor God, sonder, hierso kom my belangrike ding, in masker. En dis die probleem wat ons met ons bekers het. As ons is nie happy met ons bekers nie, want ons kan nie al die mooi goed op die bekers het nie. Dit is van julle het al een beker gehad, wat jy in die lewe moes gedink het,
Wag, laat ek hierdie eers hierdie storie vertel. Een van my beste tricks, so ek op college was, ek was 'n baie sterker. Was op alle studente koffie te maak en reg onder vir verrassingie te maak. Nou wat ons gedoen het is, ons het vir die lekkerste koffie en die beste beker gemaak. Maar wat ons dan gedoen het, jy moet nie met my klein hoor, want ek gaan jou weer. Is om iets eier te vat en te skei, die geel van die wit. En dan gooi jy die wit in die eier in die koffie en in die eier wit, daai slijm bly daaronder. So jy drink koffie, jy voel niks. En dan as jy op die laaste kom, dan slik jy hom saam. Is jy bereid, ongeag wat daar in jou beker is, om te drink, so dat as die afskuisel, een slijmerige gebos is, afgeslik. Maar waarmee God jou toevertrou het, het hy jou toevertrou met jou talente, met jou gawes en met jou menslike persoon. Al voel jy, dis 'n poes, wat op jou gepak word. Is God nog steeds in beheer en is God nog steeds die een wat toelaat dat sekere dinge in jou lewe gebeur, omdat hy jou geroep het vir 'n sekere taak. Maar die probleem is, ons is so gefokus op die beker, dat ons nie gefokus is op die opstandingskrag wat saam met die beker gaan. Is jy bereid om so ver te gaan, dat die opstandingskrag van Jesus jou lewe sal oorneem? Want jy sien, juist omdat Jesus daar beker gedrink het, wat hy moes gedrink het, het hy op 'n plek gekom, waar die krag van God in sy lewe geervaar het, en dit so effek in sy lewe gehad het, dat na die, dat allemaal gedrink het, dit is nou verby. Dit is nou dood, alles is dood. Dan kan nie meer lewe wees nie, is hy opgewek vanuit die dood het, juist, nie omdat hy die beker aangepas het nie, maar juist omdat hy die beker gedrink het, en hy die krag van God in sy lewe gesien het. Is jy bereid om daai beker te drink tot op die laaste, sodat jy by die opstandingskrag van Jesus Christus kan uitkom, wat die effek in jou lewe sal hê, en 'n verandering kan kom. Want onthou, daar's geen ding van God, al lyk dit of hy laat is, hy sal nooit ooit laat. En hy kom altyd op die regte tyd hier, so dat daar vir jou en vir my oorwinning kan wees. Die laaste ding wat ek met jou wil praat is, die probleem is, dit gaan nie oor die beker nie. Baie keer, ons fokus so op die beker. Ons wil so hê die beker moet werk. Ons wil hê die beker moet mooi lyk. Ons wil hê die beker moet alles wees. En kom ek sê vir jou, die beste koffies wat ek al in my lewe gedrink het, kom juist uit bekers uit wat nie so fancy is. So dit gaan nie oor die beker nie, maar dit gaan oor die inhoud wat in die beker is. Dis waaroor dit gaan. En vanmôre wil ek vir jou vra, ongeag hoe religion jy is, ongeag wat se taal jy praat, ongeag wat se manifestasies jy doen, ongeag wat se pad jy stap, wat is die inhoud wat in jou beker is? Maar onthou, God gaan jou nie judge volgens jou beker nie. God gaan jou nie judge volgens jou beker nie, maar volgens die inhoud wat jy in jou dra. God roep ons vandag, juist as 'n simbool in ons lewens, juist op nagmaal, wat dit so belangrik is, wat Jesus gesê het, drink van dit. Drink, sodat jy herinner kan word, waaroor het die lewe gaan? Het gaan oor die inhoud. En so leef ons as kerk en mense die bekers. Ons wil die bekers herdeel. Ons wil die bekers polish. Ons wil die bekers mooi maak. Ons wil die bekers anders doen. Maar die inhoud vergeet ons van.
En Jesus nooi ons, roep ons om te sê, maak jou beker oop, maak jou beker skoon, sodat daar inhoud in gegooi kan word, sodat jy werklik waar, ongeag wat die beker wat sê jou lewe, wat ook al oor jou pad kom, die inhoud gaan bepaal wat die eindstorie van die beker gaan. Of die beker nou gepas gaan word, of die beker nou lelik is met tyd is soos 'n blikbeker, en of die beker nou mooi gemaak is met pijltjies en wat ook al. Die eindstorie van die beker gaan bepaal of ons wat in gaan. En ek wil jy vanmorgen wil, maak seker van wat is in jou beker. Moenie fokus op jou lewe, of het goed of sleg, of al hierdie dinge is nie. Fokus wat in is. En Jesus sê, jy kan alles wegneem, maar jy kan nie dit wat God in jou lewe gesit het, wegneem. Paulus gaan so ver sê, al kom daar engele, kom al hier goed, en hulle wil jou lewe doen, niks kan jou skei van die liefde van Christus, niks. Maar as dit nie daar is nie, as die inhoud nie daar is nie, en dit my baie keer laat dink, hoekom val mense so maklik? Hoekom struikel mense so maklik? Hoekom verander mense se persepsie so maklik deur ander mense se woorde en dade? Die inhoud. Die inhoud. So maak seker van jou inhoud. En juist by nagmaal nooi God vir ons na nagmaal toe. Nagmaal is nie kerkding nie. Nagmaal hoort nie in die denominasie nie. Nagmaal hoort om te sê, as jy werkelijk waar deel is van jou inhoud, dink jy dit, neem jy dit, dat Jesus is deel van jou inhoud, en jy wil deel wees van jou. Dan sê jy, Here, wat die beker, sê Jesus, ook al oor my pad kom, ek sal het doen, want ek weet wat die uitkomst is, ek weet wat die einde is, sal my doen. Of in het dood of lewe is, en of in huisie is, of siekte is, of in, wat doe ek al? Ek sal, wat ek is al. Heere, baie dankie, ons kan leer oor die beker. Heere, ons kom dageliks voor situasies, waar jy ons val oor die beker. Heere, dit gaan nie oor die beker nie, dit gaan oor die inner. Leer ons hier, maak jy saak hoe lyk ons beker is. Maak jy saak hier of die beker lelik of mooi is. Maak jy saak hier of die beker hier toetsig gaan. Het maak jy saak hier of die beker gebruik word of nie gebruik word. Het maak saak hier of die inhoud reg is in die beker. En ek wil vir elkeen bid hier, dat ons inhoud in hierdie beker die rechte inhoud sal wees. En ek dank jy daarvoor.